Baie welkom by Sabbat School Les. Ons kyk hierdie week na les 10, Daniël hoofstuk 9. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Baie welkom, ek stel weer vandag ons paneel aan julle voor, Rian de Lange, hier aan my linkerkant, hoofouderling van die Welkom Adventiste Kerk, pa van twee dogters, een man van verpleegster of een nurse, en aan my rechterkant is Marieke Keen, een van my twee dogters, sy studeer onderwijs, haar derde jaar, en sy het ook besig om 'n graad te kry om haar pa se senuwees op te eet, maar meer daaroor volgende keer. Voordat ons begin met ons les, kom ons sluit ons oë en vra die Here se seën. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer saam te kom en hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid U, Gees van God, asseblief dat U in ons, deur ons sal praat, dat U woord vir ons sal oopmaak, sodat ons sal weet wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ok, ons is by Daniël hoofstuk 9 en ons kyk hoofsaaklik hierdie week na Daniël se gebed wat hy in hoofstuk 9 doen. Ons geheeteks is in Daniël 9 vers 19 en hierdie is deel van Daniël se gebed. Dit sê, Here, hoor, Here, vergeef, Here, merk op en doen dit, vertoef toch nie om U ontwil, my God, want U naam is oor die stad en U volk uitgeroep. Nou let wel, die rede hoekom hy sê, dat die Here moet verhoor en vergewe, is hy sê vir U ontwil, want U naam is oor U mense en die stad uitgeroep. En dit is die tema wat ons ook gaan kry in hierdie gebed. Maar recht hier Daniël, die boek Daniël, sien ons dat Daniël is 'n man van gebed. Toe sy en sy vriende se lewens in gevaar was, toe Nebukadneser die droom gehad het, en die wyse manne nie vir hom kon sê wat die droom is nie, wat hy gedroom het nie, en die woord uitgegaan om almal dood te gaan, het hy in gebed gegaan, en het die Here gesmeek vir insig en vir wysheid en vir openbaring. Ons sien dieselfde met Daniël, waar Daniël in die leeukuil gegooi gaan word, waar die beveel uitgaan, maar jy mag geen ander God aanbid nie, verdertig Daniël, wat doen Daniël? Soos hy altyd doen, 3 keer 'n dag gaan hy en bid hy voor die Here. Daniël was bekend as 'n man wat God aanbid het, was bekend as 'n man wat God vereer het. Ons, byvoorbeeld Daniël 6, vers 18, nee ek jok, vers 17, toe, dis van Daniël 6, toe het die koning bevel gegee en hulle Daniël gebring en in die leeukuil gegooi, die koning het begin spreek en vir Daniël gesê, mag jou God, wat jy gedurig deur vereer, jou verlos. So Daniël was bekend gewees as 'n man wat God aanbid het. En hier in Daniël 9 sien ons Daniël bid. En die rede hoekom hy bid, hoekom hy die Here se aangesig soek, en hy is besig om te vas op hierdie oomblik, is as gevolg van wat ons na verlede week na gekyk het. Onthou ons het na Daniël 8 gekyk. Daniël 8 wat praat van die skaapram en die bokram, die groot horing wat afbreek, die klein vier horing, ag die vier horings wat uit hom uitkom, en dat een van die windrigtings kom met die klein horingkie, en dit vertrap die waarheid, dit vertrap die heiligdom, dit beïnvloed die daaglikse offersysteem, en dan kom daar iemand wat vra, hoe lang gaan die heiligdom nog vertrap word? En dan kom die antwoord in Daniël 8 vers 14, 2300 aandes en môres, dan sal die heiligdom as 'n regte staat herstel word. Nou dit het Daniël rasend gehad, want hy het geweet dat hulle naby in die einde is van die van hulle ballingskap, die 70 jaar. Die 70 jaar aan die einde van die ballingskap, en nou hierso sit word daar van gesê 2300 aandes en môres. Nou hy as profeet het geweet 'n profetiese dag is 'n letterlike jaar. En hy kon nie verstaan 2300 jaar voor die heilige stad van God gaan herstel word nie, die tempel herbou word nie, en in sy gebed gaan ons sien dat dit is die ding wat kort opkom, en sy bekommernis is die tempel van God, die stad van God, wat in woesternij lê. So kom ons dan by Daniël hoofstuk 9. Maar ietsie Sondag
die woord van die Here as spulpunt. Reg, so ons gedeelte, die gedeelte wat ons bly ons hier moet lees is, hulle sê vir ons lees Daniël 9 vers 1 en 2. En dan sê dit, Daniël sê dat hy in die boek gemerk het, verwysend na die studie wat hy oor bepaalde profesie gedoen het. Van watter Bybelboek praat hy hier? So ek gaan vir ons gou Daniël 9 vers 1 en 2 lees. In die eerste jaar van Darius, die seun van Ahasveros, het die geslag van die Meders, wat koning gemaak was oor die koninkryk van die Galdeërs, in die eerste jaar van sy regering, het ek, Daniël, in die boeke gemerk, dat die getal jare waaroor die woord van die Here tot die profeet Jeremia gekom het, met betrekking tot die pynhope van Jerusalem 70 volle jare was. Ok, so, van nader beskou, spruit hierdie gebed uit, een diepgaande studie oor die woord van God, oor dit wat aan Moses en ander profete gegee is, deur God. En hierso het ons gesien, daar so in vers 2 praat het van Jeremia, en Daniël was besig om Jeremia se boekrolle te bestudeer, soos wat ons ook in die vorige kwartaal, yes, het ons gesien wat Daniël Jeremia se boekrolle bestudeer het, en so ook geweet het van die 70 jaar, so hulle bring ons nou weer terug, want dit is nou waar ons is precies in Daniël. Dis reg. En daar so het hy gesien dat in Jeremia, hulle praat van die ballingskap wat 70 jaar sal duur. En hy het geweet, ok, die tyd is besig om al hoe minder te word. Nou, Daniël het hierdie gebed, hulle sê in 539 voor Christus gebed, en dit is die precieze jaar toe Babylon deur die Mede en Perse oorgeneem is, heeltemal verower is. Dit was bykans toe nou al 70 jaar gewees, vanaf Nebukadneser hulle in ballingskap geneem het. En hy het geweet dat, ok, die volk gaan binnenkort moet terugkeer. En hy het besef dat die Judeërs, hy insluitend, was in een verskriklike tyd, in een belangrike tyd, wat hulle uiteindelik, soos wat die Here hulle beloof het, uit Babylonse ballingskap uitgeneem gaan word, en weer terug na hulle beloofde land toe sal gaan, na die land waar die Here vir hulle gegee het. En dan sê dit vir ons hierso, Daniël het die erns van die volkse sondes besef, want dit is toch in die begin wat gemaak het, dat hulle so in ballingskap geneem was. En dit wat hulle het, hulle verbond, wat tussen hulle en God was, het hulle gebreek, en derhalwe het hulle ook dan nou hulle bande met God verbreek, wat al was, en want om die verbond te breek, maak een gaping tussen hulle en God. En die Here dring hier tot Daniël deur, en sê, laat hom half besef in wat sy gewigte tydsvlak hulle is, want hulle is hier in 'n belangrike tyd, waarin hy en die ander Judeërs lewe. Want hier is een moeilike tyd, en hulle gaan nou teruggaan, die belofte wat vir hulle gegee word, gaan nou vervul word. Die profesie gaan nou vervul word. En dan praat het ook hier so in by Sondagse gedeelte, waar het sê, terwyl ons die pylvak van die aardse geskiedenis betree, moet ons meer as ooit van tevore die woord van God bestudeer en daar volgens lewe. Want waar anders gaan ons volgens lewe? Daar is niks anders waar volgens ons kan lewe wat ons gaan help om in rarig te help om in hierdie laaste tyd te kan oorleef nie. En dit is per slot van rekening die Bybel wat ons bewus gemaak het van die groot stryd wat aan die gang is. So, daar is niks anders wat ons kan gebruik om vir ons te sê, dis wat in die laaste tyd gaan gebeur nie. Byt vast, die Here is met jou. Amen. En ons sien ook waarom ons rede tot hoop het. En dit is in een wereld wat ons geen hoop het nie. In die Bybel sien ons het hoop. Al lyk dinge, hoe sleg en hoe hooploos, ons het hoop. Vooral in hierdie profesieë, ja. Ja. Kry ons groot hoop. Die vraag wat hulle onder vir ons vra is, hoe help die Bybel ons om tot 'n mate sin van ons aardse bestaan te maak? Een bestaan wat op die oog af chaoties en dus dikwels sinneloos voel. Dis 'n baie goeie vraag. Kykers, kyk na die vraag. En bespreek dit Sabbat saam met u klas. Ek wil net noem, die van u wat nie een lesboekie het nie, ons het een skakel hier onder by die beskrywing, gaan klik daarop en u kan die lesie saam met ons deurgaan, dag vir dag op die PDF vorm. Maandag, een pleidooi, pleidooi, dooi om genade. Ja. Dank u, Jan. Hulle sê vir ons moet Daniël 3 vers 19 lees om te sien op grond van watter oorwegings rig Daniël hierdie pleidooi om genade tot God.
as ons dit gaan lees, dan sal ons sien, dit gaan alles oor Godse naam, die eer. Mm. Ons het dit van, toe jy dit genoem, by Sabbatmiddagse gedeelte, waar die koning dan ook vir Daniel terecht gesê, die God wat jy gedurig deur vereer. Yes. So dit is vir ons as Christen een voorbeeld van wat ons moet doen. Mm. Ons leven moet so, van so aard wees, dat God daardoor verheerlik kan word. Ons sal het sien ook as ons by die vraag onder aan die gedeelte kom, wanneer ons gaan lees by Matteus 5 vers 16. Ons moet onthou in die antieke tye, wanneer een land of een volk deur 'n ander volk oorheers word, dan word het gesien dat ek gaan voer nou oorlog ten jou, nou oorwin ek jou, dan beteken het my God is groter en sterker as jou God. Ja. En dis kom hulle ook dan nou die mense se gode dit vat en dit na hulle tempel toe vat en in hulle tempel bere ter ere aan hulle God om te sê, hierdie gode is nou hier om jou hier te dien. Mm. So die feit dat Israel deur Babylon verower is, is eintlik een klap in Godse gesig om te sê, hierdie afgode wat Babylon aanbid het, is groter en sterker as die Israelse God. Tot oneer van Godse naam. So, dis is tot oneer van Godse naam. En maar toch, ons wat die Bybel reg verstaan, weet hoekom dit met Israel gebeur, want God het so groot verbond met hulle gesluit, hy het so uitdruklik vir hulle gesê, as julle wandel volgens my insettinge, as julle wandel volgens my gebooie, sal ek nie eens na die siektes oor julle kom, as wat oor die Egiptenaars gekom het nie. Niemand sal voor julle kan stand hou nie, niemand sal teen julle kan oorlog voer nie. Maar as julle wegbeweeg daarvan af, dan gaan hy toelaat dat al hierdie goedes oor hulle kom. So dis nie dat God swakker was as die Babyloniërs of wie ewer se gode nie. Dit is omdat die volk hulle rug op God gekeer het en hy basis dan moet terugstaan en sê, wel, as julle nie onder my beskerming wil wees nie, kan ek julle nie beskerming. God dwing niks op niemand af. Amen. Hy vergehoorsaamheid. So dit gaan daar oor dat Daniel is so bekommerd oor Godse naam, want hy weet wie is die ware, die enigste God. En hy weet dit wat met hulle gebeur het, is nie Godse skuld nie, dis uit en uit. En daarom vraag dat God weer genadig op hulle moet kyk. En laat die mense weer sal sien en kan sê, maar regtig, hierdie mense het 'n God. Want ons kan onthou toe God hulle uit Egipte land uitgelei het nie een van hulle was soldate nie, maar die hele Egiptiese leermag is uitgewis deur God. En soveel so dat die ander nasies bang was, ek meen toe die spioene in Jericho ingegaan het, het Rachel vir hulle gesê, ons weet van julle God, hoe hy julle gelei het. Dit was 'n getuienis geweest. Dit was 'n getuienis van God se grootheid. En basies wil pleit Daniel dan hierso om genade en sê, Here, dat dit sal wees tot eer en verheerliking van u naam. Want dit is waarvoor ons hier is. Ons is hier om God se naam groot te maak, vir alles wat hy vir ons doen. Die feit dat ons hier kan sit, die feit dat ons asemhaal, die feit dat ons in 'n land soos ons land, waar geweld so groot hoogtyd vier, dat jy kan gaan slaap in die volgende opstaan, bewys God se beskerming oor sy kinders. En ons moet daar op let, dat ons God se naam moet verheerlik. Hulle sê nou net vinnig hierso, eerstens vra Daniel nêrens sy gebed vir die redes hoekom die rampe die volk te beurt geval het nie, hy weet hoekom dit gebeur. Hy pleit om genade tot eer van God se naam. Mm. En dan sê hulle, om watter ander redes vra Daniel dat sy gebede verhoor moet word. Dit sal ons skryf by vers 18 en 19. Hy sê, neig u oor my God en hoor, open u oë en aanskou ons verwoeste plekke in die stad waar u naam oor uitgeroep is, wat nie op grond van ons geregtigheid berp ons smekinge voor u aangesig neer nie, maar op grond van u grote barmhartigheid. Here, hoor, Here, vergeef, Here, merk op en doen, vertoef tog, nie om u ontwil, my God, want u naam is oor die stad en die volk uitgeroep. So dit gaan oor die stad Jerusalem wat verwoes lê, wat bekend gestaan het as die Godstad, en wat weer gaan kom as die Godstad. En dan vra hulle vir ons, onder so al hierdie hele maandag gaan net oor die eer wat aan God gebring moet word. Amen. En dan sê hulle vir ons, lees 2 Konings 19 vers 15 tot 19 en dan Matteus 5 vers 16. Nou Matteus 5 vers 16 het ek hier vir julle neergeskryf. Jy kan so lank daarna toe bel by 2 Konings as jy nie omgee nie, David.
2 Konings 19 vers 15-19. Maar Matteus 15 sê, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. So Jesus sê hulle vir ons in die Nuwe Testament, dit is hoe die Christen behoort te lewe, dat ons werke moet van so aard wees, dat het sal wees tot getuienis van God. En ga nie gaan oor, oe David is so goed en wonderlik nie, hulle moet sê, joh, die man is een Christen, kyk hoe leef hy. So, dit is eer aan God gee. Die moet aan God gegee word. Amen. Moet ek omlees, 2 Konings? 19. 19 vers 15 tot 19. 19. En Hizkia het voor die aangezicht van die Heere gebid en gesê, Heere God van Israël, wat op die geribstroon, U alleen is die God van al die koninkryke van die aarde, U het die hemel en die aarde gemaak, O Heere, neig die oor en luister, open die oor, Heere, en kyk, en hoor die woorde van Sanherib, wat hy gestuur het om die levende God te smaad. Waarlik, Heere, die konings van Assyrië, het die nasies in hulle land verwoes, en hulle gode in die vuur gegooi, want dit was geen gode nie, maar werk van mensenhande, hout en klip, daarom kon hulle dit vernietig. Verlos ons dan nou toch uit sy hand, Heere onze God, dat al die koninkryke van die aarde kan weet, dat U, Heere, alleen God is. Ja. So weer eens, het gaan oor Godse naam, die eer aan God, en die eer wat God toekom. Ja. En ons besef nie hoe belangrijk dit is, dat Godse naam, amen. Soos na vandagse wereld kyk, hoe makkelijk word Godse naam gebruik as 'n vloekwoord, as 'n skelwoord, in die films wat die mense kyk, in die goedes wat gemaak word. En die eer aan mense gegee word. En die eer word aan die mense gegee, ja. En nie aan God. Baie dankie, Rian. Marieke, voorbidding verander. Reg, Dinsdag, voorbidding verander. Die gedeelte wat hulle wil hê ons hier moet lees, is Daniël 9 vers 5 tot 13. En dit is nogal 'n lang gedeelte, so gaan ek dit nou vir ons lees nie. Die kykers by die huis gaan lees het gerus. Dan die vraag die Liesel vir ons vraag, sê hulle, Daniël gebruik aanhoudend die voornaam woord ons, verwijsend na die skuldige partij, en sê dat hy saam met die volk skuldig is aan die sonde wat teespoed oor hulle gebring het. Hoekom is sy gebruik van hierdie voornaam woord besonders noemenswaardig? Nou, Daniël se gebed, so sê hulle vir ons, is een van vele voorbeelde in die skrif van voorbidding. Met ander woorde, om vir iemand in te tree, vir iemand te bid, of vir 'n groep mense te bid, of vir 'n spesifieke ding te bid. En Daniël is net een van vele voorbeelde. En sulke tipe gebede spreek tot die Vader uit. Want hy weet hoe dit voel as, hy is nou wel nie hulle pa nie, maar hy is hulle gelowige pa. En hy weet, daai Vader uit, dit praat tot God se Vader uit. En dit weer sy oordeel af, en veroorsaak heeltemal die teenoorgestelde, waar dit, eers wat hulle in ballingskap, soos hierdie situasie was, wat hulle uit die vijandse hande uitsloor het, in oorlogssituasies, uit die vijandse hande uitsloor het. Daar is baie voorbeelde, wat ons kan sien in die Bybel, wat God half sy mind verander het, waar hy die volk wou verwoes het, en toe besluit het om het eerder nie te doen nie. En dan kom die vraag, waarom? Deur Moses, is een van die voorbeelde. Want ons weet, die Israeliete, al die dinge wat hulle aangevang het, toe hulle in die woestijn was, en God wou hulle verwoes, hy was reg om hulle te verwoes, hulle te vernietig. En Moses het gegaan en hy het gebid en gesê, Here, asseblief. En God het hulle vergewe. Interessant is daar, soos die weer is, dat het gegaan oor die eer van God. Ek sê, hoekom moet u naam nou skade lei as gevolg van hierdie volk, en hulle nou sê, u het net hulle in die woestijn gelei, net om hulle dood te maak, ja, excuse. En dan, die volgende voorbeeld wat hulle hier so vir ons doen, is selfs die ergste droogte, wat die land wou verswel. En toe gaan Elia, en hy het as middelaars, hy het 'n middelaars gebed gemaakt, en hy het tot God gebid en gepleit, asseblief, stuur reën. En God het reën gestuur. En wanneer ons dan nou vir huisgenote, familie, vriende of mense rondom ons, mense vir wie ons lief is, mense vir wie ons omgee, wanneer ons vir hulle bid, praat dit tot God se hart. Dit maak 'n verskil. Dit maak 'n groot verskil en dit lei hom om op te tree. En soms neem dit langer as wat ons dink dit sal en as wat ons wil hê dit moet. Maar God sal ons gebede verhoor. Net soos wat hy Daniël se gebed verhoor het.
Dan, in hierdie gebed, vertolk Daniel die rol van een middelaar tussen God en die volk. Want hier so staan hy en hy tree in en hy sê ons sondes. Here vergewe ons. Ons het teen u gesondig, ons het teen dit wat u vir ons sê, ons moet nie doen nie, ons het dit gaan doen. En hy is half die middelaar tussen God en die volk. In die plek van die volk voor God ingetree. Ja. En dis na een deegde studie van die skrif wat hy besef het, hoe sondig hierdie volk van God is. Al die dinge wat hulle verkeerd doen. Vir al die tyd waarin hulle lewe voor, ja. Vir al die tyd waarin hulle lewe, want hulle lewe in 'n belangrike tyd. En hulle het God se wet oortree en sy waarskuwings in die wind geslaan. En hy was bewus van die haaglike toestand waarin die Judeërs sy geestelike lewe verkeer het. En hy het dus gepleit om vergifnis en genesing. Nou, hy het homself hier vereenselwig met die sondes vir die volk. En dit laat ons dan denk aan Jesus, yes. Wat vir ons intree as middelaar. Die enigste verskil hierso is, Daniel het sonde gehad. Hy was 'n sondaar, ja. Waar Jesus het absoluut geen sonde gehad nie. Nie een klein druppeltjie sonde nie. Hy het niks verkeerd gedoen nie. Hy is onskuldig, die enigste onskuldige een. En hy tree vir ons in as 'n sondige mens. Hulle sê vir ons die gedeelte wat hulle vir ons hier ingesit het, is 2 Korintiërs 5 vers 21. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan wees. Amen. Die vraag wat hulle onder vir ons vra is, as jy alles wat God en heilig en eerbaar en lieflik aan die mens is, voor die engel kon bring, en dit in 'n poging om die verdienstelikheid van die mens te toon, om te toon dat ons meriete vir ons redding het, sou die engel dit as hoogverraad verwerp. Dit is 'n gedeelte uit Ellen G. White, Faith and Works, bladsy 24. Wat leer ons uit hierdie woorde oor die belofte aan 'n middelaar van die mens? Behoefte aan 'n middelaar van die mens. Ja, baie goeie vraag. Natuurlijk, ons werke kan absoluut niks bydra nie, want ons is van nature diep binne selfsugtig. Gaan altyd oor die eie ek. So, 'n middelaar vir ons, verlossing, is absoluut. Daar is geen ander manier nie. Dit bring ons by Woensdag. Die Messias se taak. Nou Daniel se middelaarsgebed fokus hoofsaaklik sê die lesie op twee aspekte. Eerstens, die volk se sonde en die verwoesting van Jerusalem. Maar ek wil sê drie. Want sy groot bekommernis is ook die tempel van God wat in verwoesting lê. En hierdie fokus wat hy het op hierdie aspek in sy gebed toon aan ons die hart van Daniel wanneer het kom by die dinge van die Here. Hoeveel is daar van ons wat regtig intree vir ons broers en susters met vas en met gebed, met soveel erns, en vir die huis van die Here is daar verkeerde dinge in die huis van die Here is. En ons kan 'n baie groot les leer hierdeur. Maar die les gaan oor die Messias se taak. Want dit wat die Here vir Daniel gaan openbaar, het te doen met Daniel se tyd ook, maar het gaan verder, want het gaan oor die Messias. Het gaan oor die sending van die Messias, en die sending van die Messias geld nie net vir die volk nie, want sy gedagtes is by die volk, Jerusalem, in daai tyd. Maar die Messias se roeping is vir die hele wêreld, vir elke mens wat nog ooit geleef het, nog ooit sal leef. Hulle vra ons met Daniel 9 vers 21 tot 27 lees. Ek gaan vinnig deur dit gaan. Lees saam met my. Daniel 9 vers 21 tot 27. Terwyl ek nog spreek in die gebed, het die man Gabriël wat ek uitgeput van vermoeienis 'n vorige keer in die gesig gesien het, na my gekom omtrent die tyd van die aandspysoffer. En hy het my onderrig en met my gesprek en gesê, Daniel, nou het ek heen gegaan om jou insig te gee. By die begin van jou smeking het 'n woord uitgegaan en ek het gekom om het mee te deel, want jy is 'n geliefde man. Gee dan ag op die woord en verstaan die gesig. 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, om die goddeloosheid te voleindig en om die maat van die sondes vol te maak en om die ongeregtigheid te versoen en om ewige geregtigheid aan te bring, en om gesig en profeet te beseel, en om wat hoog heilig is, te salf. Nou moet jy weet en verstaan, van die uitgang van die woord af, om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfde, 'n vors,
is 7 7-tallen en 62 7-tallen lang zal het herstel en opgebouwd worden met pleinen en slotten, maar in tye van benauwdheid. En na die 62 7-tallen zal een gesalfde uitgroei worden, maar zonder iets vir hom. En die volk van een vorst wat zal komen, zal die stad en die heiligdom verwoes, maar zijn einde zal met de oorstroming wees, en tot die einde toe zal het oorlog wees vastbesloten verwoesting. En hij zal 1 week lang met baie een sterk verbond sluit, en gedurende die helft van die week zal hij het slagoffer en spijsoffer laat opbou, en op die vleels van die gruwel zal daar een verwoester wees, en wel tot aan die einde, en wat vastbesluit is zal oor wat woes is uitgestort word. Nou vraag, wat hulle hierso vra, watter werk moes in die 70 weke tydperk verrig word? Waarom kon het slechts door Jesus vermag word? So hierdie gedeelte in 24 van sê, 70 7-tallen is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Dit praat nou van die volk Israël en Jerusalem, nee? En die aanbidding wat daar plaas gaan. Hy sê 70 7-tallen. Nou, 70 maal 7, hoeveel is dit? 490, reg? So dit is 490 jaar. Als ons weer gaan naar die principe van profetische dag, letterlijke jaar. Nou, dit is alles hier in 24, waar hy sê is, oor jou volk en jou heilige stad bepaal om die volgende te doen. Om die goddeloosheid te volleindig, en om die maat van die sones vol te maak, en om die ongerechtigheid te versoen, en om eeuwige gerechtigheid aan te brengen, en om gesig en profeet te beseel, en om wat hoogheilig is, te salf. So hier is al 6 punte. En die lesie bespreek hier die 6 punte. Die eerste een is om die goddeloosheid te volleindig. Nou die Engelse Bijbel sê is to finish the transgression, om een einde daaraan te maken, een einde aan hierdie rebelsheid. Hulle sê die woord wat hier gebruik word is pesha, en dit beteken doelbewuste oortreding. Voorbeelde wat hulle gee wat in die Bijbel ook gebruik, diezelfde woord is Spreuke 28:24, Esegiel 2:3. Om een einde te maken kan slechts gebeur door die verdienstelijkheid van Jesus op die kruis. Dis al wanneer die ongerechtigheid gestopt kan worden. Is wanneer die ongerechtigheid op Jesus' skouers geplaatst wordt en hij die prijs betaalt voor die zondes. En slechts Jesus, want die vraag is, waarom kon slechts door Jesus vermag word, nee? Dan die tweede een is om die maat van die zonde vol te maken, of ook om te verseel. Met andere woorden, die zonde te volleindig. Dit beteken hoofsaaklik dieselfde as die eerste ene. Ons sal nooit in Godse standaarde kan voldoen nie, maar gelukkig het ons die Messias, wat het wel recht gekry het, nee? En hy is die enigste een wat het recht gekry het. En daarom kan sy sukses ons mislukking verplaas. Hy het gekry wat ons verdien, ons kry wat hy verdien. Recht? 3, om die ongerechtigheid te versoen. To make reconciliation. Nou ons in Afrika ken die woord reconciliation, ons as nasie, as land het te doen gehad met dit. En dit sê vir my bietjie anderster om die ongerechtigheid te versoen, maar dit beteken maar hoofsaaklik dieselfde. Maar ons het meer beter konsep van reconciliatie, en dit is precies wat gebeur het. God het besluit om met sy volle wese in hom, in Jesus, te woon en hom deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Dan punt nummer 4, om ewige geregtigheid aan te bring. Nou, die dinge tussen God en ons moet herstel word. Die verhouding tussen God en die mens is gebreek as gevolg van julle sondes. Dit is skeidsmuur tussen ons geword, en Jesus het gekom en daai skeidsmuur weggevat. Dinge moet weer herstel word, en dit is precies wat het beteken om ewige geregtigheid aan te bring, daai herstel met God. En hierdie God gegewe geregtigheid ontvang ons deur geloof in Christus en wat hy vir ons gedoen het. 5, om gesig en profeet te beseel, oftewel waarin die profesie en die visioen tot vervulling sal kom, sê die ou Afrikaanse of die nieuwe Afrikaanse vertaling. Met Christus se soenoffer aan die kruis is die oud-testamentiese profesie wat op sy middelaarswerk gedei het verseel. Met ander woorde, hierdie gedeelte wat sê om gesig en profete te beseel, al die profesie van Genesis hoofstuk 3 af,
wat gesê het, en ek sal vyandskap stel tussen jou saad en haar saad. Jy sal hom in die haarskyn byt, hy sal jou die kop vermorsel. Dit was die profesie geweest van die Messias. En dit alles was vervul geweest in hierdie profesie wat nou vir hom gegee word, in hierdie tye wat hier voor en toe nou vir hom gegee word. 6, om wat hoogheilig is, te salf. Nou hierdie wat hoogheilig is, is nie 'n persoon nie. Dit is een plek. Anders sou dit gesê het, en om een hoogheilige persoon, maar dit sê nie dit nie, dit sê om wat hoogheilig is, te salf, so dit is een plek. En dit het wel betrekking op een plek, maar wat is een plek? Dit is die middelaarswerk van God in die hemelse tabernakel. Want en nou Moses het gemaakt van een afbeeldsel van wat hy gesnit in die hemel. En hierdie werk het voortgesit in die hemel, en dit is hierdie wat gesalf moet word. Dit was dan woensdag geweest. Donderdag, die profetiese kalender. Ja, donderdagse gedeelte gaan nou maar net aan van waar jy opgehou het. Die profetiese kalender, hulle sê aan die einde van die visioen oor die 2300 aande se môre is die profeet verward oor die raaiselagtige verwikkelinge. Hulle sê hierso dat dit 10 jaar later wat die engel toe aan hom verskyn het om hom te help om die visioen te verstaan. Tussen 8 en 9. Tussen Daniel 8 en Daniel 9, ja. En dan is het ook, as ek het nie mis het nie, is het juist op hierdie hoofstuk wat die Israëlieten of die priesters die rabbijnse vloek gesit het, so dat die Jode nie hierdie moet lees nie, want as hulle hierdie gelees en verstaan het, so hulle precies gesien het, laat het hulle vat tot op Jesus Christus en waar hy in die kruis gesterf het. Amen. Ek gaan net vannacht hier deur, want die tyd hardloop altyd maar met ons uit. Hulle sê die profesie oor die 70 weke bestaan uit 3 dele. Eerste een is 7 weke. Nou 7 weke, is soos jy gesê het, is 49, 7 talle, en dan 62 weke, en dan die laaste, die 70ste week. Die 7 weke, dui waarskynlik op die tydperk waar tydens Jerusalem herbou is, so dit het hulle 49 jaar gevat om Jerusalem te herbou. Daarna volg 62 weke of terwyl 434 jaar wat op die verskyning van die gesalfde vorst dui. Dit is dan nou, as jy dit gaan kyk, is dit 483 jaar na Artaxerxes daai herbouingsdekreet uitgevaardig het. Yes. En dit bring ons tot op die jaar van 27 na Christus, yes, waar Jesus dan nou gedoop is, en dit is waar sy bediening eintlik begin het, want voor dit het hy nie daar sy gesalf deur die Heilige Gees, daar sy gesalf deur Jesus. Daar sy gesalf deur die Heilige Gees is dieselfde, en dit is waar sy 'n bedieningswerk begin het. Yes. Nou van daar af sê hulle in die 70ste week ontvou 'n aantal deurslaggewende gebeure, naamlik die gesalfde word uitgeroei, maar sonder iets vir homself. So daar word Jesus se dood dan nou voorspel, dat hy doodgemaak word, nie te wille van homself nie, maar hy vir ons, sterf vir ons. Die Messias sal een week lang met baie 'n sterk verbond sluit. Dit is die spesiale sending van Jesus en sy apostels aan die Joodse nasie en word in die laaste profetiese week onderneem wat gestrek het van 27 na Christus tot 34 na Christus. Nou as jy dit gaan kyk, sê jy sien, maar dit is net 3,5 jaar, as jy dit nou nog nie weet van Jesus se dood wat in die helfte van die jaar gebeur het, gaan jy nou eintlik sê nee, maar dit is nou meer tydperke van wat daai, want die 34de eintlik waar dit gestop het met die dood van Stefanus. Yes. Gedurende die helfte van die week sal hy slagoffers en spysoffers laat ophou. 3,5 jaar na sy doop, met ander woorde in die middel van die week, bring Jesus die slagofferstelsel tot die einde. Want toe hy gekruisig is, onthou toe die aarde gebewe en die gordyn is van bo geskeur. Almal het die verbondsark gesien en niemand doodgeval nie. Ja, en selfs die lammetjie het weggehardloop wat die priester wou slag. Yes. Want die lam van God is klaar geslag. En so toe is daar vir die volk nog 3,5 jaar oor wat die apostels basis die evangelie aan hulle verkondig het en waar hulle toe uiteindelik vir Stefanus gestenig het. En daar is nou die tyd vir die volk, want onthou hierdie stuk wat ons na kyk, gaan juist oor die Joodse volk, wat tyd wat vir die Joodse volk bestem was. Ja. Dit beteken nie die Joodse volk is tot niemand van hulle kan hemel toe gaan nie, want hulle het nou dieselfde voorregte as ek en jy. As hulle Jesus aanneem as hulle verlosser, het hulle net soveel reg om hemel toe te kan gaan as wat ons het. Amen. So daai is 'n kort en 'n vinnige uitset van
van die profetiese kalender gaan bestudeer het in diepte en dan sal ons sien. Hulle sê, lees Daniel 9 vers 24 tot 27, hoewel die Messiaanse hoop een belofte hierin verskyn, praat dit ook van geweld, oorlog en verwoesting. Watter geloofsekerheid bied dit ons, dat daar te midden van ramp en steenspoed steeds hoop is? Wel, ek denk dis net die christelike geloof wat vir mens kan hoop gee. Yes. Ons is die enigste geloof wat een lewendige God het. Mohammed is dood. Ja. Boeddha is dood. Ons het een God wat lewe tot in ewigheid. Tot amen. In ewigheid. Amen. En dit gee ons hoop. En hy is in beheer van die geskiedenis en die toekomst van die aarde. Alles. Amen. Baie, baie dankie. Wat interessant is hierso, 70 maal 7 talle. Daar is een ander gedeelte in die Bijbel waar praat van 70 maal 7. Dis wanneer Jesus gevra word, hoeveel keer moet my broer vergewe? 7 maal. Mm. Jesus sê nee, 70 maal 7 keer. Mm. Want dit is die tydperk wat oor die volk gegin het om gehoorzaam en volgers en kinders van God te wees. Want net die volk Israel, niemand anders in die hele wereld nie, was gekies geweest om die verbondsvolk van God te wees. Mm. Een koninklijke priesterdom. En toe die tyd voorbij is, 34 na Christus, toe hulle Stefanus stenig, toe is die eer aan ons als heidene ook gegeven. En ons wordt ook nou genoem, een heilige priesterdom van God. Dit vat ons dan na vrijdag toe, dit sê vir verdere studie, hier is een tabel wat hier onder aangegeven wordt. En hierdie tabel sluit in die 490 jaar, wat begin bij 457 voor Christus. Nou waar het gebeur in 457 voor Christus, want nou vers 25 sê, nou moet jy weet en verstaan, van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op een gesalfde. So hier het ons begin, en die woord het uitgegaan om Jerusalem te herbou in die jaar 457 deur koning Artasasta. Reg? Vandaar af kan ons nou tel, want hier word het nou opgedeeld. En die tyd wat, as jy van daar af tel, 490 jaar, die 77 talle, dan bring het jou by die jaar 34 na Christus. Natuurlijk sluit jy nie die jaar 0 in nie. Ja. Hy bring het dan tot die jaar 34 na Christus. En in 34 na Christus is die eerste Christen martelaar doodgemaak. Hy is doodgegooi met klippe, Stefanus, hy het gesê, ek sien die hemel open en die Seun van God in die rechterhand van die Vader, en het hulle ore toegestop, vir die laaste keer. En daar het hierdie eer ook nou naar die heidene toe gegaan. Nou, as jy dan nou dit wat oorbly van die 2300 Annus en Morus bytel, wat 1810 jaar is, dan kom jy by 1844 uit. So daar het iets specifieks in 1844 gebeur. En ons gaan nou bykie dieper daarna kyk in volgende weekse studie, precies wat het is wat daar gebeur het. Ja, as ek daar net vir jou kan noem, David, onthou jy by woensdags gedeelte, by punt nummer 6, het jy gesê, om wat hoogheilig is te salf, en jy het uitdruklik gesê, dit is nie een persoon nie, dit is iets. Yes, dit is een plek. Yes, dit is nou juist dit. En daai gaan vir ons nou wys wat is 1844, dit is reg. Dis sommer nou die dag. Ja, dit is nie lang terug nie. Maar dit is een bietjie lang terug, as jy vat, die oordeel het al begin. So ons sit in die tyd van die einde, die Here kan enige tyd kom. Die vraag vir bespreking hieronder, die eerste ene is, en die eerste vraag het ek merk gemaakt by, want dit is nogal vir my interessant hierso, Bybelkundiges het al terecht aangedui, dat die 2300 dae en die 70 weke in der waarheid een enkele profesie is, maar dan het die 2300 dae is in Daniel 8, die 70 weke is in Daniel 9, daar is mense wat sê, dis een en dieselfde profesie, tydperk wat hier genoem word. Nou, hulle vrou, hoekom dink jy sê hulle dit? Met watter bewyse kan een mens daar die aanname rugsteun? Nou, gou, Daniel 9:23 sê, by die begin van julle smekinge het die woord uitgegaan, en ek het gekom om dit mee te deel, want jy is een geliefde man. Gee dan ag op die woord en verstaan die wat, sê dit dan? Die? Gesig. Nou, die probleem is, wel nie die probleem nie, wat oplettend is, is dat Daniel gaan nie nou een gesig ontvang nie. Hy ontvang nie gesigje, daar word nie dinge die die engel aan hom verkondig. Hoofstuk 10 is nou weer in die derde jaar van Kores, die koning van Persie. Dit is nou heeltemal een ander tyd, nee? Nou, wat sy gesig word dan hiervan gepraat? Wanneer ons terug gaan na Daniel 8 toe, en ons kyk vers 26,
Want Daniel was uitgeput geweest, 27 sê, en ek Daniel was gedaan en was baie dae lang ziek. Daarna had ik opgestaan en die werk van die koning gedoen en ik was verstom oor die gezicht, maar niemand het dit gemerkt nie. Wat het hom so verstom oor die gezicht? En wat is die naam van die gezicht? Want die engel gee die gezicht een specifieke naam. 26. En die gezicht van die aande en die morgens waarvan gesprek is, dit is die waarheid. En jij houdt die gezicht geheim, want het sien op een verre toekomst. So wat noem die engel hierdie gezicht? Die gezicht van die aandes en die morgens. Nou in Daniel 9 kom hy en hy sê, ek kom zodat jij die gezicht kan verstaan. Wat is een gezicht? Die gezicht wat hy nie verstaan het nie in Daniel 8. Ja, ja. Dit wat ons, waaroor hy juist nou so bid. Daai wat ons gesê, 10 jaar later. Yes. Die, nou stop hier die verkeerde blaai. En hy het vir my gesê, 2300 aandes en morgens, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. En sy gedagtes was natuurlijk geweest bij die aardse heiligdom in die tempel Jerusalem. Maar Godse plannen is verder als wat ons plannen is. Die volgende vraag is, let op Danielse middelaars gebed. Wat er lesse kan een mens daaruit put ten einde jou eie voorbidding een hups toe te gee? Kijk bykie daarna, kijkers, en bid daar oor, want het wil nou voorkom, volgens die Bijbel, wanneer ons met volgende week zijn lesje gaan ons ook zien, is als een mens voorbidden doen voor iemand of voor een natie, of zelfs voor die leiders van ons hand, beweeg God se hand. Beweeg God se hand. Derde vraag, Christus se soenoffer ten gunste van die mens, is ons enigste hoop. Op watter wijze houdt het ons nederig? Meer belangrijk, hoe maakt het ons meer liefdevol en vergevingsgesind teenoor ander? Watter hoop wil Lukas 7 vers 40 tot 47 bij die gelovige thuisbring? Kijk gerust dan aan die vraag. Vraag 4 is een langere vraag. Kijk net hoe Daniel hier die skrif als grondslag vir sy gebed en hoop gebruik. Die volk is per slot van rekening op een vrede wijze verslaan. Hulle is in ballingskap weggevoer. Hulle land is geplunder en hulle kapitaal is vernietig. Toch het hy steeds hoop. Volgens hom is daar steeds een thuiskomst vir die volk. Waar vandaan kom daar die hoop dan? Dit kan net uit die Bijbel kom, uit Godse belofte waarin opgeteken is. Wat behoort dit vir ons te sê oor hoop wat ons ook uit die beloftes in Gods woord kan put? Met ander woorde, hy het hoop gehad, want hy het gesien in die profesie het gesê, oor 70 jaar sal julle wie hierdie stad, wie hierdie tempel herbou. Nee? En dit het hom hoop gegee, tenminste al het hoe kok hy gelyk en die volk, hoe godloos gelyk het hy geweet het gaan gebeur, want Godse woord het beloof. En net so kan ons, vir alles ons kyk na Danielse profesie, kan ons sien, maar dit lyk of die wereld chaos is, godloos is, en daar is nie uitkomst nie, maar ons kan sien hierdie profesie, die Heer het gesê, die gerecht sal sit, die ouwe vandaag gaan sit op sy troon, en die koninkryk gaan aan Jesus gee word, en hy gaan die koninkryk aan ons gee. Amen. Amen. Prys die Heer. Dit bring ons by die einde van hierdie weekse les. Baie dankie aan elkeen wat saam gekyk het. Ek los skakels daaronder waar u die les in audio en Engels kan na luister, ook waar u die les in PDF kan kry. Ons Facebookblad en ook ons webtuiste gaan besoek gerus daardie skakels. Voordat ons natuurlik tot sien sê, gaan ons vir Marietjie vra om ons af te sluit met gebed. Ons begin ons hoofde. Baie dankie weer dat u ons so geseën het, dat ons die Bybel kan hê en dat ons hier lesies kan hê wat ons kan bestudeer, wat ons dieper insig kan gee in u woord. Ek wil vra dat u asseblief saam met ons te gaan en saam met die kykers te gaan, dat dit wat hulle saam met ons uit hierdie lesie geleer het, dat ons dit nie sal vergeet nie, dat ons dit saam ons sal dra. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie. Tot volgende week. Godsryke seën.